Welkom, welkom by Zel's Daily Dish op 'n Sondag. Ek het net warm gemaak wat ons gister geëet het. 200 boutjies, bietjie mushrooms, pampoen en wortels. Boetie het net 100 boutjies en pampoen, want hy wil nie wortels hê nie. Die blomkolie brom. Die blomkool en broccoli het ek geskenk vir iemand wat dit nodig het. So, dit is wat ons eet op Sondag. Mag julle 'n beautiful dag hê. Geniet die res van julle naweek. Laat weet my in die comments wat julle eet. Like, comment, follow, share. Gaan subscribe asseblief op my YouTube channel. I beg you like a boomie. Please. En dan my hospitaalkaartjie het ek gepin post op my page. Mag julle bekers oorloop, mag julle geseënd wees, mag julle net alles hê wat mooi is en goed is en beautiful is. Bye.